Goed, vandag gaan ons bietjie kyk na werkwoorde, alles oor werkwoorde. Nou die eerste ding is, wat is 'n werkwoord? Gewoonlik een of ander aksie of proses. So jy kan 'n toets deur te sê, kan hy of sy voor die woord gebruik, of het die woord 'n verlede tydsvorm. Voorbeelde is speel, hy speel, so jy kan hy voorspeel sit, of het gespeel, dit het 'n verlede tydsvorm. Dan ruik, sy ruik, so jy kan sy voorruik sit of hy voorruik sit, en het geruik, dit het 'n verlede tydsvorm. Die volgende een is hoofwerkwoorde of selfstandige werkwoorde. Nou weet julle almal, ons kry oorganklike hoofwerkwoorde en ons kry onoorganklike hoofwerkwoorde. So oorganklike hoofwerkwoorde het 'n voorwerp in die sin. Hy gaan oor na 'n voorwerp toe. Hy eet pap. Sy kweek groente. Groente en pap is in hierdie geval die voorwerpe. Onoorganklike hoofwerkwoorde gaan nie oor in 'n voorwerp nie. Hy eet lekker. Dit sê nie wat hy eet nie. Daar's nie 'n voorwerp nie. Dit sê net hy eet lekker. Sy stap graag. Dit sê net sy hou van stap. Dit word nie gevolg deur 'n voorwerp nie. En dan kry ons deeltjie werkwoorde wat skuifbare werkwoorde is. Dit beteken dit kan as een woord staan teen mekaar, of dit kan geskuif word en as twee woorde in die sinnetjie staan. Hy eet sy pap op, en hy sal sy pap opeet. So die laaste sinnetjie staan hy as een woord en die eerste sinnetjie staan hy geskei as twee woorde. Dan kom ons by die koppelwerkwoord. Hy koppel die onderwerp aan 'n eienskap. Voorbeelde, hy word 'n onderwyser en sy is skatryk. Koppelwerkwoorde sluit in woorde soos is, was, word, lyk, blyk, skyn, heet en voorkom. Dan kom ons by 'n baie maklike een, hulpwerkwoord van tyd, is maklik, dit is altyd het of sal, en natuurlik dui dit net aan 'n verlede tyd of toekomende tyd. Voorbeelde, hy het sy pap geëet, so met ander woorde die aksie is afgehandel, dis in die verlede tyd. Sy sal haar pap eet, dit dui aan, dit is nog iets wat gedoen moet word. Dan kry ons die hulpwerkwoord van vorm, en hy loop altyd saam met die leidende vorm. Dit sluit in die woorde is en word. Voorbeelde, die kos word geëet, die kos is geëet. En dit kom voor wanneer ons 'n sin van die bedrywende vorm in die leidende vorm insit, en ons voeg daai woordjies word en is by. En dan, in daai geval, is word en is die hulpwerkwoord van vorm. As jy nie seker is of word of is die hulpwerkwoord van vorm is, of dalk 'n koppelwerkwoord nie, moet jy altyd kyk, is die sinnetjie in die bedrywende vorm of in die leidende vorm? As hy in die leidende vorm is, sal dit 'n hulpwerkwoord van vorm wees. Die volgende een is hulpwerkwoord van wyse, en dit dui aan dat dit 'n moontlikheid of 'n wenslikheid of 'n waarskynlikheid is. En woorde wat hulpwerkwoorde van wyse is, sluit in kan, mag, moet, sal, wil, laat en gaan, en daar's nog 'n ander paar voorbeelde ook. Om te kyk na 'n voorbeeld, hy moet sy pap eet, sy wil graag groente kweek, en ek mag so sê. So dit dui 'n wenslikheid of 'n moontlikheid of 'n waarskynlikheid aan. Die volgende een is die infinitief, en julle weet nou al, die infinitief is altyd om te, maar hy kan ook na te wees, net te. So dit is die woordjie wat volg na om te of na te. As hulle vir jou vra, wat is die infinitief in die sin? Moet jy nie sê om te sing nie. Jy moet net sê sing, want daai sing is dan nou jou infinitiewe werkwoord, omdat dit volg na die om te. So voorbeelde na te, die motor is te koop, so koop is in hierdie geval jou infinitief. Die motor is, of die huis is te huur, huur is in daardie geval jou infinitief. En dan na om te, hy is lief om te lees, lees is dan jou infinitief. En om te jok is nie goed nie, en in daardie geval is jok jou infinitiewe werkwoord. Goed, dit is dan nou al vir werkwoorde, totsiens.